Vanaand kuier Pasella by 3 unieke wegbreek blyplekke. Amalia en die sanger Dirk van der Westhuizen ontdek grotverblyf in die Cederberge. Romaak en 4 VP rugbymanne geniet die seewaters op 'n huisboot teen die Weskus. En die akteur Frank Rautenbach span uit in 'n karavaanpark bo op 'n hoteldak in die moederstad. Welkom by 'n splinternuwe seisoen van Pasella, waar ons elke week 3 uiteenlopende bestemmings, aktiwiteite of ervarings ondersoek. 'n Lekker wegbreek is darem maar goed vir 'n mens, en as dit boonop 'n interessante blyplek insluit, soveel te beter. Maar wat is 'n goeie wegbreek sonder lekker geselskap? En daarom het ek vir Dirk van der Westhuizen, die energieke sanger, genooi om saam met my die Kagga reservaat te verken. Die 28-jarige sanger van Pretoria het in 2009 voltyds begin sing. Hy doen duidelik iets reg met sy musiekvideo Spoel My Af, wat met meer as 1.3 miljoen trefslae spog. Vandag voer ons hierdie stadsjapie weg na die ongerepte reservaat in die Cederberge. Sowat 3 ure se ry van die Kaap af. Maar voordat Amalia en Dirk die vlaktes verken, maak hulle nader kennis met van die bosbewoners van die area. We have a lot of guests over here that ask about snakes, and you're never too far away from a snake here out in the wild. The brown house snake is not venomous. It's part of your boa family. They are constrictors, so you basically can view them as a miniature python. So die volgende slang is die pofadder. Over 60% of all snake bites in Southern Africa is from the puff adder itself. But you have between 12 to 24 hours to get to a medical facility. Jy het nie ander slange wat ons kan na kyk eerder nie. With the puff adder, because they don't like to be seen, they make a loud noise. Please avoid near En the dis waar die surface. paf vandaan kom. Ja. Hy dink tog altyd dis omdat hulle so vet is. So as hy die gelykie maak, nou moet ons dan basies loop. Ek gaan nou definitief nie vir my 'n ou troeteldiertjie aanskaf nie. Die reservaat het verskeie uitkykpunte tussen die klipkoppies, waarvandaan jy die omgewing kan geniet terwyl jy ontspan. Jy's nou al 9 jaar lank in die industrie en jy het al 3 series uit. Ek het eintlik 2 studies vooruit gedoen wat ek nie wil eendag iemand moet ooit hoor nie. O, is dit daai okay. Hier is die eerste album wat ek regtig elke liewe liedjie op die album hou ook van. Maar die idee met sexy vir my is, ek wil hê mense moet weet, sexy gaan nie oor hoe jy lyk nie. Sexy is om in 'n vertrek in te stap met 'n smile, mense te groet, al ken jy hulle nie, net vriendelik te wees. Ag, dis wonderlik. En hoe is die terugvoer wat jy terugkry? Ek was bekommerd want ek is sonder 'n hemp op die CD-cover en ek was baie Ek bekommerd. is seker die dames is mal daaroor. En seker van die here ook. En jy het 'n groot transformasie ondergaan, want ek onthou toe ek jou ontmoet het, was jy so 'n shoestring gewees, 'n skoenveter. Ek het begin op 64 kg op my lengte 184, so dit is baie ondergewig. Toe het ek net geëet wat ek wou. So ek het begin net vet optel. So eintlik maar vandat ek by hierdie trainer is, het ons nou in die laaste jaar 6 kg vet verloor en 11.9 kg spier opgetel. Jy sê jy hou daarvan om met jou musiek mense gelukkig te laat voel. My grootste passie is mense. Saam met dit daarna kom sang en om God se naam te verkondig en dan bodybuilding. Daai is my hoofpassies in die lewe. Interessante kombinasie. Die omgewing spog ook met net so 'n interessante kombinasie van veldblomme, 'n verskeidenheid wild en rotstekeninge. So if you look at this rock, you'll notice that there are 2 different styles of paintings. If you take these 2 people, for instance, you see they're painted very finely with a brush. Compared to these 2 over here, painted very roughly with the fingers. These paintings over here that are painted with a brush, these are painted by the sand people, the Bushmen. They're around about 6,000 years old. These are the oldest paintings that we know of on the reserve. The paintings over here with the fingers, this is done by the Khoikhoi. These are round about between 350 to 250 years old. Die rotsagtige landskap het ook die geleentheid geskep vir 'n ietwat meer moderne weergawe van grotverblyf. Sjoe, Dirk, nou is ons binne in 'n grot. So wat verkies jy, die stadsliggies of die sterrenag? As ek shows doen, wil ek in die stadsliggies wees, waar al die mense is, maar as jy wil wegbreek, is hierdie ideaal. Een van die vindingryke manne agter die wegbreekplek en natuurreservaat is Willem de Waal. Wat het julle die potensiaal laat raak sien in hierdie pragtige landskap? Kagga was oorspronklik in die 80s gekoop as 'n skaapplaas. Natuurlik het almal gekamp hierso en gekuier en dis vriende onthaal
En met die tyd is die teen in meer vriende onthaal en familie onthaal as wat daar skape geboor het. En toe, 'n paar jaar later het 'n luiperd omtrent 100 skape gevang binne 'n kwessie van 'n jaar en 'n half en daar is maar net besluit dat die potensiaal van ekotourisme baie groter as skaapboerdery is. Die heel fokus is op die natuur op gekom. So alles skakel in die rotskamers skakel by die rotse in. Die hutte is spesifiek uit gras in die omgewing gebou om in te skakel by die gras in die omgewing. Laat alles inblend, so te sê. Intussen het Dirk nog 'n unieke trekpleister tussen die rotse verken. Okay julle, ek wil vir julle een van die coolste goed wys. Hier's niks mure nie. Check, daar's die bed. Hier's die buite stort. Ek gaan nou 'n stort vat, dit is 'n bietjie koud. Kan julle net imagine hoe awesome moet hierdie wees in die aand as jy op hierdie bed kan lê en na die sterre kyk. Soos lief Aksie se kombuis. En dan kyk net hierdie pragtige view. Nee, ek praat nie van daai nie, ek praat van daai. Hallo Amalia. En as die temperatuur nie saamspeel nie, is daar altyd 'n oertyd TV, oftewel 'n vuurtjie om by gesellig te raak. Ek het iewers gelees dat jy nogal op skool gesukkel het met boelies. Dit was horrible, dit was baie erg. Maar ek dank daai mense want hulle het my sterk gemaak. Verstaan, en mense moet thick skin hê in hierdie bedryf. So nou as mense slegte goed sê, jy vat dit van wie dit kom, fokus op die positiewe. Wat doen jy, Dirk, om te ontspan? Ek breek gewoonlik weg. Veral soos 'n plek soos waar ons nou is, weet, waar daar nie selfoon opvangs is nie en jy regtig net in die natuur is en daar sal ek gewoonlik rejuvenate om weer terug te kan gaan en aan te gaan met die musiek. En hier tussen al die rotsformasies, die pragtige natuur skoon, die bokkies en selfs die slange, is dit moeilik om die rus vir jou siel te vind, nee. Cheers. Cheers. Na die breek kuier ons 'n storm los op 'n huisboot en ons kamp in die middestad saam met Frank Rautenbach. Pasella verken unieke wegbreek-blyplekke en volgende word daar op die Weskuswaters in 'n huisboot diskant Langebaan gekuier. Asse menere, welkom hierso op die Navanna Houseboat. By Kraalbaai Luxury Houseboat. Man, ek dink julle moet gou gaan kry vir julle kamers asseblief man. Die Stormers rugbyspelers Dylan Leitz, EW Viljoen, Skarra Ndubeni en Jaco Kutse vat vandag saam met Rumaak 'n blaaskans op die Langebaan Lagoon. Ek het nog my hele lewe lank op land gebly. Maar boothuise, waar kom mense in die idee? Jy sien altyd daai mooi foto's van die huisies wat op stil staan. Dis in die Maldives. En ons het sandparke genader met daai idee. Maar ons is ongelukkig in 'n nature reserve. So ons mag geen footprint hierso hê nie. So ons moet by floating gebly het. Dit is 'n huis wat dryf. Martin, dit lyk vir my verskriklik leasie by julle, né? Wys vir my 'n bietjie hoe lyk dit hier binne jou huisboot? Kom ons gaan loer. Groot glasvensters is 'n moed om die meeste van die see gevoel te maak. Die huisboot is 400 vierkante meter, weeg 130 ton en kan 'n volledige rugbyspan en meer akkommodeer met slaapplek vir 24 gaste. Kyk, wie sê jy swem? Ja, ek sien nou ek het die kamer gekies met die life jacket, so ek's veilig. Ons kyk bietjie wat hier binne aangaan, Martin. Is daar nog 'n reëse wat jy wegkry? Dylan, Welkom in my kamer. Skrikkelik mooi hier so, baie. En ek sien net 'n eie private patio en dek ou. Maar net bietjie kan uitstap en weet, bietjie die omgewing so na kyk en bietjie dink. Gevaarlik. Kom ons kyk 'n bietjie waar die ander manne is, Martin. ek is die laaste kamer, hy behoort hier binne weg te kry. Skarra, Hi Jay. say welcome. Good, thank you very much. Wat dink jy van die kamer? No, I'm enjoying it. It's very beautiful. I was looking for the life jacket, you know, for us. Maar gelukkig kan julle skipper wat vir ons gewoonlik op die wal wag. Hy swem goed genoeg, né? Ja, ons skipper is ook 'n trained medic. So as daar enige gevalle gebeur, is hy op en ons kan uitsorteer so ver as wat ons kan stabiel en dan kan ons die rescue uitkry as dit nodig is, as dit regtig so erg is. Met seeredding in die nabyheid het die manne nie op hulle laat wag nie en sommer dadelik die roeispane ingewy. Ek hoor sy het 'n naam waarop hy staan. Navanna? Navanna, die woord Navanna beteken die hoogste vorm van rustigheid en tranquility wat 'n mens kan ervaar. En dis hoekom ons gedink is 'n baie mooi naam wat sou pas by die boot. Jy kan hiernatoe kom en kies wat se naweek jy wil ervaar. Van
rustig wees, boek lees en 'n wyntjie drink. Of bietjie weet 'n step up gaan en familie en vriende nooi en 'n braai hou. My ou, met al die getoer op die boot, voel my skouers nog al effens bietjie seer. Ek het ergens 'n voeltjie oorvliet. Remark, dis die waarheid. Ons wil julle gesurprise het met 'n massagie. Dis wel ook een van die aktiwiteite wat ons bied op die boot en ons dame is reg vir julle. O, gaan jy nie die massage nie? Ek kan, maar my vrou gaan nie happy wees nie. Gelukkig vir my. Evie, jy het onlangs 'n besering gehad, maar gelukkig het ons 'n lekker massage table hier, so jy gaan uitgesort wees my man. So as jy nou die ovaal balletjie neersit op 'n Saterdag, watter ander goed Evie vir jou om te doen? Golf. Ons probeer dan so weekliks amper golf speel. Dit kry ons kop weg van die rugby af. En ek het 'n meisie, so ek spandeer baie tyd met haar. Ek hou van braai, Saterdag. Dis my Saterdag lyk net soos al die ander mense Saterdag wat ook rugby kyk, ja. Ja nee. Yes ja man, hoe lyk dit? Hey, good in yourself. Lekker. Maar sê my man, kan jy visvang ouens? Skarre jy nie? Never before. As ek kan visvang die dag, sal ek hom visvang. Sal jy, so eet jy 'n bietjie sushi? Nee, natuurlik, as ek kan elke Nie soos daai nie, soos hier. Skarre, van waar is jy? I'm from a small town in the Eastern Cape called King Williamstown. Yeah, and that's where I grew up. People have been good to me in Cape Town, and I've made sort of my own little home here. So yeah, I'm loving it and really enjoying it. Jaco, jy is van waar? Jy is nou in die Kaap, maar van waar is jy oorspronklik? Ek is gebore in Pretoria, toe daar gebly toe so 10 jaar. Ek het groot geword daarso, maar dis waar die Afrikaans vandaan kom. Ek verstaan. En toe trek ons Durban toe en nou my familie bly nog steeds daar en ek sal weer terugtrek Durban toe op Pretoria toe nie. Ek geniet die Kaap te baie. Jy weet jy gas gekry van die mense Ek het seker meer van my pa afgekry, ek sou kan sê. Hy's 'n pure blou ondersteuner, maar vanuit hy nou die ander mooi blou gesien het wat ons hierso in die Kaap dra, besef hy skryf vir 'n verkeerde span. So hy's nou amper op die regte pad om nou 'n stommerstry aan te trek, maar dis maar work in progress. En enige ander job of werk wat jy sou wou doen buite rugby? Jong, ek sou baie graag wil 'n onderwyser wees om eerlik te wees. Dis as kinders het nie regtig daai vaderfiguur in hul lewe nie en jy kan vir hom regtig die manier wys van die lewe en Skarre. Yeah, I think I would have enjoyed to be like a surgeon or a doctor. It fascinates me. I'm always watching that type of stuff on TV and on YouTube. But obviously my marks didn't really allow me to go in that direction. That's why I ended up being a rugby player. But yeah, I think if I was smart, I would have maybe gone in that direction. Tyd vir Remark om sy debuut as roeier te maak. Dis my eerste keer op 'n kajak, eerste keer op die water. En dit is bietjie taaf vir my. Ek weet nie hoe dit vir jou is in my oom. Ja, dit is maar vir my net so moeilik. Sien ons altyd sukkel bietjie en die windjie help ons ook maar niks nie. As een ding om 'n kaptein te wees op 'n skip en die stormwinde dop te hou en al die manne aan boord te hou. Hoe hanteer jy dit en hoe doen jy dit as leier en as kaptein van jou skip? Die kaptein is maar net 'n ekstra title so te sê langs jou naam. En ons span is bevoorreg om so manne te speel wat al kapteine gewees het in vorige spanne. So dis die help wat jy van die ander manne kry wat jou persoonlike deel baie help. As ek kyk 'n bietjie wat braai die ouens daar op die boot. Die seelig sorg vir 'n gesonde eetlus. En vandag is Pasella in die goeie hande van professionele braaiers. Ja, dit ruik vir my na 'n Suid-Afrikaanse braai, 'n proppe Suid-Afrikaanse braai. Manne, julle lyk vir my asof julle weet wat julle doen. Ashe, ek sien is lekker wors en lekker steak. Nou, hoe belangrik is dit dat 'n mens die perfekte marinade kies vir 'n steak soos die? So we like to cook steak as very simple as possible with olive oil and garlic and chili. And we like to accompany with one of our pantry goods, the chimichurri sauce, which is an Argentinian-style salsa made with fresh herbs and a bit of vinegar. The reason why they love it so much in South America is that it helps digest the steak better, so you can actually eat more steak while you eat. It really is amazing. You should definitely try it. And the Dijon sauce that you've got in your hand goes very well with the rump steak that you're cooking today. We're busy cooking some rumps. They're looking delicious. Can't wait to slice them up. We like to slice them really thin, serve them on a bed of rocket. It's the best way to serve them. Met die feesmaal hoef mense die passasiers 2 keer te nooi om op te skep en aan te sit vir ete nie. Ouens, julle het Currie Cup laas gevat. Dylan, hoe lyk dit vir hierdie jaar met jou? Ons sien uit daarna. Hoppelik kan ons weer in die finaal speel.
Die manne werk baie hard op die oomblik. Ja, hopelik sal ons die 27 Oktober weer die keer op Nieuweland die Karika beker lig. Is daar enige rituals of goed wat julle voor 'n game doen, ouens? I think I can't mention mine on TV, so... Sy regtig een van daai wat so superstitious is, wat sê, okay, ek speel net met een soort ski pants, maar dit nou lak vir my bring of so nie, ek weet nie. Die aand voor die tyd maak maar net seker ek kyk maar 'n movie of so, net om my mind heeltemal van die game af te haal. As jy seker mee hom? Want ek het gehoor, jy het een keer met viskuite in jou rugby sokkies gespeel, net so ek gaan nie vir jou sê wie dit is, want ek blyk met die vlees by jou spiere te erg op my. Ja, rustig gesê. 'n Lekker braai, goeie wors, goeie steak en saam met lekker company soos die. Hoe kan 'n mens nou klaar vir alles jy op 'n boothuis kuier? Skara my ou, gee vir ons 3 vir Pasella. Inye, zimbini, zindatu, Pasella! Ja, Pasella. Net soos julle ons ken. Maar ons wil graag van julle hoor. So maak 'n draai op Facebook, kry ons op Instagram en op Twitter. Ons wil van julle hoor. Na die breek is dit dak toe saam met Frank Rautenbach vir nog 'n eie soortige wegbreek ervaring. Pasella is op die spoor van interessante wegbreek blyplekke. En een so bestemming is reg onder die Kaapenaar se neuse. As jy die woord karavaan hoor, dink jy natuurlik aan kamp opslaan by bome en watervalle. Maar vandag is ons by die Granddaddy Hotel, 'n hotel wat al vir 123 jaar 'n Kaapse landmerk is. Hi Sean, hoe gaan dit? Hi Zoe, welcome to the Granddaddy. Baie dankie. Die gebou staan al vir langer as 'n eeu hier. Was it altyd 'n hotel? Yes, Zoe, the hotel's always been here. From 1895 it was built. Designed for a hotel for Cape Town, one of the first, and it was 4 stories high, and you could see it from all over Cape Town. Our elevator was built with the hotel back in 1895, making it 123 years old, been working the entire time. Kom ons toets hom. Hierdie is inderdaad tans die oudste werkende huisbak in die Kaap. Die gebou is destyds deur die Nederlandse argitek Anthony de Wit in die Germaans Renaissance-styl ontwerp. Maar bo op die dak wag 'n prentjie met 'n Amerikaanse invloed. Wow. 7 ou Amerikaanse trailers op die dak van 'n gebou. Sean is iets wat jy elke dag sien nie. The inspiration came back in 2007 when the owners wanted to do something unique in Cape Town to help with tourism. So he went off to America to go find Airstream trailers, and he brought back 7 trailers for our roof. Each of them were built between the 1940s and the 50s, and each has a bit of unique history to it. We've designed them so they're like a holiday around South Africa. The inspiration behind this caravan was the winelands. So big on Stellenbosch and the drinking of the wines and the nature that comes with that. Die akteur Frank Rautenbach is tans terug in die Kaap na 11 jaar in die VSA. Hy het die eerste keer in Suid-Afrikaners se harte gekruip met sy rol as die stoutseun van Sewende Laan, T. Hunter Blanche. Daarna het hy sy merk gemaak in films soos Faith Like Potatoes, die Hansie film, asook die Hollywood rolprent The Bang Bang Club. Hallo, Zoe. How's it? Kan ek klaar nie. Dis 'n mooier gesig as Los Angeles, of wat praat ek? Dis die Kaap en ek sê altyd die Kaap is die mooiste meisie. Oh, wow. Frank, hoe was Los Angeles en wat het jou ervaring vir jou geleer? Wel, dis 'n kort vraag vir 'n baie lang antwoord, maar ek sal probeer kort hou. Los Angeles is 'n stad soos geen ander stad nie. Daar's amper 20 miljoen mense wat woon in Orange County, Los Angeles County en Ventura, so dis die Greater LA is omtrent 20 miljoen mense. Almal het 'n kar, so daar's baie verkeer. En almal het 'n droom. En almal kom af vir die grootste droom wat hulle nog ooit gehad het. So hulle vat hulle klein sakkie op hulle stokkie en hulle kom aan met al die geld wat hulle nog ooit gehad het en hulle kom jaag gedroom. So daai hele dynamic maak dit dis 'n lekker plek, dis 'n dinamiese plek, maar dit maak ook 'n ongelooflik moeilike plek. Jy weet nooit as jy iemand ontmoet, is hulle nou eerlik met my of soek hulle 'n job of is hierdie nou regtig 'n vriendskap wat ons nou vorm? Frank het vroeër die maand sy eerste boek, The Vagabond, Is Your Life Worth Living, vrygestel. So die boek is 'n memoir. Memoir is baie soos 'n fliek. Daar's een groot ding wat gebeur en dan vertel jy baie stories om daai groot ding wat gebeur het en dan wys jy hoe die karakter verander. Frank se LA ervaring het hom veral geslyp.
Hoewel hy deur 'n top Hollywood-agent verteenwoordig is en baie myle afgelê het agter audisies aan, wou die deure maar net nie oop nie. En het hy onder meer as 'n taxi-drywer en as opsigter gewerk om die pot aan die kook te hou. Die titel van sy boek is egter gebore uit 'n voorval wat reeds in sy tienerjare afgespeel het. The Vagabond was die naam van 'n seiljag gewees waarop ek verlore geraak het toe ek 17 jaar oud was, saam met twee van my vriende, Miles en Eyeball. Ons het Miles en Eyeball se oog twitch heeltyd sê iets eet. Ja, ons het op 'n whim besluit een Vrydagmiddag gaan ons seil saam met 'n ou wat ons nie geken het nie en ja, 2 storms later, walvisse, freightership wat ons amper uitgevat het. Ja, dit is 'n hektiese storie geweest. Ja, en die konsep van dit was is dat ons het ook later uitgevind, maar ek gaan dit nou nie nou sê nie. Ek kan die boek gaan lees, maar ons het iets baie skrikwekkends uitgevind van die oom wat die boot besit het. Hy was al toegesluit geweest. So ons het dit eers jare later uitgevind, 26 jaar later. En die idee is baie keer sal God storms in jou lewe instuur om vir jou 'n les te leer, want ons was baie stout geweest. My ma het nooit geweet ek was op die boot geweest nie tot ek omtrent 30 jaar oud was. Maar baie keer stuur daai selfde storms wat jou lewe omkrap is ook die storm wat jou beskerm van iets wat groter gevare vir jou inhou, maar jy weet niks daarvan af nie. Jy het onlangs 'n rol in 'n internasionale reeks gekry. Ja, die reeks naam is Warrior. Dis vir Cinemax se kanaal op HBO in Amerika en ek speel Amerikaanse bankier met die naam van Leonard Patterson. So I got to use an American accent. Dis so cool. Baie opgewonde volgende jaar begin ons die tweede seisoen, so ja. Hierdie rooftop gee vir my so 'n Amerikaanse gevoel. Wat mis jy die meeste van LA? Wat ek baie mis van Los Angeles is die Meksikaanse kos. Tacos, choquitos, quesadillas en al daai goed is lekker en dan margaritas. Plaaslik het Frank ook onlangs 'n film saam met Richard van der Berg geskiet, waarin hy die hoofrol vertolk. Die fliek se naam is Karen. Waar dit gaan is ons sien altyd die son en dan het ons atoombomme. Son kom op, ons het niks daarmee te doen, die son gaan weer af. Atoombom, ons maak hom en ons druk die knoppie as mens stop, right? En wat ons sê is in die fliek is ons almal wil sonskyn in ons lewens hê. Skuldige lewens. Altyd. Ja. Maar hoekom druk ons altyd die knoppie as ons 'n keuse kry? Jy en jou vrou Lee werk ook op projekte saam. Hoe is dit om saam met dieselfde vrou wat jy met werk ook te bly? Sy is ongelooflik. Sy het baie talente wat ek nie het nie. En ek hou daarvan om voor die kamera te wees, 'n bietjie van 'n nar te wees en sy hou daarvan om agter die kamera te wees. So ja, ons persoonlikhede pas baie goed by mekaar. Ons is al amper 23 jaar getroud. So ons ken mekaar se tale en se nikke en ek het ongelooflik respek vir haar. Ek dink sy is 'n genius, jy weet, met alles wat sy doen. Sy surprise my baie. Deel van die Karavaanpark se charme is 'n openlig filmteater waar 'n klassieke rolprent elke maandag aand vertoon word. En vandag gaan ons terug in tyd met die fliek 5 Like Potatoes, waarin Frank sy fliekdebuut gemaak het. Dit was 'n great ervaring geweest en ek het regtig nie gedink dat 5 Like Potatoes so groot gaan word nie. 17 verskillende tale vertaal. Sony Pictures in Amerika reken omtrent 0,5 biljoen mense die fliek al gesien. En hy het al noord van 100 miljoen rand gemaak. So kom ons kyk die movie. As jy die kans wil staan om 'n aand in die unieke wegbreekplek op die dak in die moederstad te wen, besoek gerus Pasella se Facebookblad, reageer op die kompetisieplasing en sê ons watter een van die 3 unieke wegbreekplekke in vanaand se episode jy verkies en waarom. Die kompetisie sluit Maandag 22 Oktober en terme en voorwaardes kan op Pasella se webtuiste gevind word.